Goeiedag. My naam is Louis Rousseau en ek is 'n portefeuljebestuurder by AdviceWorks Private Client Securities. Ek wil graag in die loop van die volgende 15 minute of wat met u gesels oor die coronavirus pandemie en die impak wat dit het op die internasionale ekonomie en beleggingsmarkte. Ek sal ook met u gedagtes deel oor hoe AdviceWorks die pad vorentoe sien. Een van wereldskeepvaart se groot risiko's is dat hetsy die Suez of Panama kanaal geblokkeer word. Die Suez kanaal, die besigger van hierdie twee bottelnekke, is tans geblokkeer nadat 'n behouringsskip van meer as 200.000 ton, die Ever Given, Dinsdag aand gestrand het. Owerhede is tot dusver nie in staat om die skip weer vlot te maak nie en daar is tans bykans 300 skepe wat tou staan om deur die kanaal te kom. Dit is nog steeds nie duidelik wanneer hulle in staat sal wees om met hulle vaarte voort te gaan. Teen donderdag aand is daar wêreldwyd meer as 126 miljoen infeksies aangemeld en bykans 2.8 miljoen mense het nou aan die siekte beswyk. Amerika loop steeds die ergste deur met meer as 30.8 miljoen infeksies en oor die 560.000 sterftes. Brasilië, Indië, Rusland en nou Frankryk maak die top 5 op en Suid-Afrika is genadiglik af na die 17de posisie in terme van die meeste gevalle aangemeld. Na byna 2 maande van dalende besmettingskoerse was daar hierdie week eweskielik 'n kommerwekkende toename in die aantal nuwe gevalle in verskeie van die wêreld se belangrikste lande. Baie is reeds gesê oor die droewige situasie in Brasilië, maar die land is nie meer 'n uitsondering nie. Indië, tuiste vir bykans 19% van die wêreld se bevolking, en Frankryk en Duitsland, Europa se reuse, het hierdie week skerp toenames in nuwe gevalle aangemeld. En ongelukkig geskied inentings nie vinnig genoeg om die verspreiding van die virus blywend hok te slaan nie. In Brasilië het die daaglikse dodetol meer as verdubbel oor die afgelope 2 maande en met die volgehoue stygings in nuwe besmettings gaan die dodetol waarskynlik verder styg. Die land waaroor die meeste kommer bestaan is Indië met sy massiewe bevolking en ontoereikende gesondheidsstelsel. Danksy sy suksesvolle inentingsveldtog en streng grendelperiode verskyn Brittanje nie meer onder die 10 swaarste getrefde lande nie. Teen Vrydag is daar wêreldwyd meer as 287 miljoen mense ten minste een keer ingeënt en 'n verdere 111 miljoen kan beskou word as ten volle ingeënt. Dit beteken dat meer as 5% van die totale wêreldbevolking nou tot 'n mindere of meerdere mate beskerm is teen die koronavirus. Amerika is los voor met inentings met reeds meer as 130 miljoen, gevolg deur China met 83 miljoen, Indië met 53 miljoen en Brittanje met 31 miljoen. Tot die Europese Unie se groot verleentheid het klein lande soos Israel en Chile meer van hulle burgers ingeënt as byvoorbeeld Italië, Spanje of Pole. Op die ekonomiese front bly die sleutelvraag of inflasiedruk van 'n tydelike of permanente aard gaan wees. Effekte markte bly senuweeagtig, maar opbrengskoerse het ietwat gedaal van hulle onlangse hoogtepunte af. Die Federale Reserve Raad is nie bekommerd oor die stygende Amerikaanse BBP en inflasieprojeksies nie. Brittanje en die Europese Unie het ooreengekom om sinergie na te streef in die produksie van enstowwe en die Eurozone se aankoopsbestuurder indeks het skerp gestyg ten spyte van die derde golf van infeksies. Amerikaanse werkloosheid is bykans terug by die vlakke waar dit voor die pandemie was en Indië het 'n verbod op die uitvoer van enstowwe ingestel terwyl sy eie infeksies aan die styg is. In 'n voorlegging aan die Amerikaanse Kongres het die Federale Reserve Raad hierdie week 'n rooskleurige prentjie van die Amerikaanse ekonomie geskets.
Ofskoon BBP groei en inflasie vanjaar bo hulle langtermyn gemiddelde sal wees, het die Fed daarop gewys dat dit is danksy 'n lae basis en ook dat beide veranderlik is binne die volgende 3 jaar na hulle langtermyn gemiddelde sal terugkeer. Met betrekking tot inflasie het die Fed verder geredeneer dat slegs hooflyn inflasie beduidend gaan styg, hoofsaaklik danksy stygende brandstofkoste. Die Fed verwag dat kerninflasie onder beheer gaan bly oor beide die kort en medium termyn. Die Amerikaanse effektemark deel ooglopend nie die Fed se siening dat inflasie 'n eenmalige korttermyn gebeurtenis gaan wees nie. Oor die afgelope maand het die opbrengskoers op 3 jaar staatseffekte wat mediumtermyn inflasieverwagtings inprys gestyg met 'n derde. Dit is 'n duidelike aanduiding dat daar blywende bekommernis is dat inflasie nie eenvoudig terug gaan klim in sy bottel net omdat Dr. Yellen en Powell so sê nie. Opbrengskoerse op staatseffekte in ontleikende markte is onderhewig aan dieselfde dinamika as die van die ontwikkelde wêreld. Wanneer inflasievrese daartoe lei dat opbrengskoerse in die G7 lande styg, begin geld na hierdie markte toe vloei. Die enigste manier waarop leners in die ontwikkelde wêreld kan aanhou om kapitaal aan te lok, is vir hulle opbrengskoerse om ook te styg. Soos gesien kan word in hierdie grafiek, het die onlangse stygings in Amerikaanse opbrengskoerse 'n rimpeleffek in lande soos Suid-Afrika, die donkerblou lyn, Brasilië, die groen lyn en Rusland, die oranje lyn gehad. Die meeste wêreldmarkte het die afgelope week op die agtervoet spandeer danksy vrese oor hoë rentekoerse en hernieuwde inperkings. Die VSA dollar daarenteen verhandel hoër, wat slegte nuus is vir kommoditeitspryse. Ten spyte van die blokkering van die Suezkanaal het die olieprys ook ietwat gedaal weens swakker aanvraag. Die geweldige groei in die aantal apparate wat mikroskyfies inkorporeer het tot 'n wêreldtekort gelei en dit het motorvervaardigers geforseer om produksie in te kort. Die afgelope 4 weke was traumaties vir internasionale aandelebeurse met die afgelope week die moeilikste van almal. Taiwan was die enigste belangrike mark wat gestyg het, terwyl die Russell 2000 in New York bykans 5% gedaal het. Die DAX in Frankfurt is die top presterende mark oor 1 maand en die Chinese A50 die swakste. Vir 'n jaar tot op datum is die Russell 2000 steeds in die voortou met die A50 wat die agter ons is. Vir die afgelope 12 maande is die Russell 2000 ook steeds gerieflik voor en die FTSE 100 die agter ons. Die Nasdaq is die beste presteerder oor 3 jaar en die Hang Seng die swakste. Een van die hoofredes vir die afgelope jaar se aandele bullmark is die superlae opbrengskoerse op staatseffekte. Aandele het beleggerskapitaal aangelok omdat hulle in meeste gevalle dividende betaal wat hoër is as hierdie opbrengskoerse. Hoe groter die gaping tussen die opbrengskoerse van die twee onderskeie bateklasse, hoe meer aantreklik word aandele op 'n relatiewe basis. In Amerika het aandelpryse egter baie skerper gestyg as die groei in dividende, anders as in Brittanje en die Europese Unie. Die dividendgaping in laasgenoemde twee blokke is nog steeds omtrent 2,5% terwyl dit kwalik positief is op Wall Street. Dit voorspel goeie dinge vir Europese aandelebeurse in die maande wat kom. Verlede jaar het aandelebeurse die oog gevang danksy uitstekende opbrengste. Die CRB kommoditeitsindeks wat nie net metale en minerale insluit nie, maar ook voedsel en ander landbouprodukte, het 'n goeie, maar nie wonderlike jaar beleef nie. Hierdie jaar is die skoen aan die ander voet. Die S&P 500, die donkerblou lyn, is kwalik 4% hoër,
per jaar tot op datum, terwijl die commoditeitsindex, die rooi lijn, met meer dan 15% hoër is. In beide gevallen is inflatie die onderliggende drijver. In die geval van aandele veroorzaakt dit vrese oor rentekoerse, terwijl commoditeite baat bij die hoër prijzen. Internationaal bly ons positief oor die aandelebeurs en ons verwag toenemende rotasie uit tegnologie na meer cyclische sektoren. Die grootste risiko's as ons het sien is dat stijgende rentekoerse uitvloeie uit die aandelebeurs kan veroorzaak. Ons bly negatief oor vaste rente instrumente en minder so oor die staatseffekte van ontlykende markte. Ook hier kan inflasievrese die appelkaar omgooi. Ons bly neutraal oor genoteerde eiendom en die tyd sal leer hoe dat die pandemie die aard van hierdie sektor verander het. Op die plaaslike front is nuusgebeure hierdie week gedomineer deur die voortslepende rusie tussen ex-president Zuma en die staatskapingkommissie van adjunkhoofregter Raymond Zondo. Zuma weier nog steeds om voor die kommissie te verskyn en regter Zondo het nou die saak opgeneem met die grondwetlike hof. Indien die grondwethof teen Zuma bevind, staar hy 2 jaar in die tronk in die vooruitsig. Sy volgelinge, onder hulle die MK Militaire Veteranenvereniging, dreig om geweld te gebruik om hom te beskerm teen wat hulle beskou as 'n polities geïnspireerde heksejag. Teen donderdag aand het meer as 1,5 miljoen Suid-Afrikaners positief getoets vir die coronavirus en bykans 53.000 mense het reeds daaraan beswyk. Donderdag se sterftesyfer was 163. Dit is kommerwekkend dat daar nog steeds net 220.000 mense ingeënt is. Kenners is bekommerd dat die paasvakansie, wanneer baie Suid-Afrikaners na godsdienstige en familiesamekomste reis, gaan lei tot 'n hernieuwde toename in infeksies. Die president se mediese adviseurs meen, inperkings moet proaktief verskerp word voor die paastyd. Inflasie is nou laer as die Reservebank se teikenband van 3 tot 6%, en die Reservebank het die repo-koers onveranderd gelaat, maar gewaarsku dat stygings ergens vorentoe moontlik is. Die Vereniging van Banke het weer eens gewaarsku dat onteiening sonder vergoeding kredietverlening gaan belemmer en Suid-Afrika kan hom regmaak vir 'n rekord milioes. Volgens die DA het meer as 37.000 staatsamptenare aansoek gedoen vir 'n COVID-toelaas en na alles is daar nou toch 'n kans dat die leeus in Suid-Afrika gaan kom toer. Danksy historiese lae inflasie was die Reservebank tot dusver in staat om rentekoerse tydens die pandemie laag te hou. Donderdag het die Monetaire Beleidskomitee eenstemmig besluit om die repo-koers op 3,5% te hou, sy laagste vlak in meer as 4 dekades. President van die bank, Lesetja Ganyago, het egter gewaarsku dat hoër voedsel- en brandstofpryse inflasie opnuut kan laat opvlam in die komende maande en dat die bank dan nie 'n keuse sal hê as om rentekoerse te verhoog nie. Verhoging sal waarskynlik nie voor volgende jaar plaasvind nie en sal waarskynlik klein wees. Heel waarskynlik 2 stygings van 25 basispunte, een in die tweede kwartaal en die ander in die vierde. Voedselprysinflasie was genadiglik ietwat laer in Februarie en dit het daartoe bygedra dat die oorhoofse VPI-koers kon dal tot 2,9%. Voedselverbruikersinflasie, die ligblou lyn, was 5,2% jaar tot jaar in Februarie. Minder goeie nuus met die oog op die toekoms is dat voedselprodusenteinflasie, die donkerblou lyn, hardnekkig bo 7% bly, hoofsaaklik danksy hoër brandstofpryse. Oor tyd is dit onvermydelik dat hoër produsentepryse gaan deurspoel na hoër verbruikerspryse. Hierdie diagram beeld uit hoe dat boere in Suid-Afrika oor die afgelope 50 jaar dit reggekry het om al hoe meer en meer mielies te produseer
op al hoe minder en minder grond. Productie, dus die breinstawe, het verdubbel van 8 miljoen tot 16 miljoen ton per jaar. Dit ten spijte van die feit dat die area onder verbouwing, dus die blauwe lijn, gedaal het van 4,5 miljoen hectare tot net meer as 2,5 miljoen hectare. Dankzij mechanisatie en beter boerderijtechnieken het die opbrengst per hectare gestyg van 2 miljoen ton in 1971 tot net bykans 6 miljoen ton gedurende die huidige seisoen. Na 4 negatieve dae het die JSE's algehele index een goeie vrijdag gehad en met bykans 3% vir die dag gestyg. Hulbronne aandele het die beste gedoen en bykans 5% hoër gesluit. Die effekte mark bly onder druk en die 2030se opbrengskoers is tans omtrent 9,5%. Die rand verhandel tans op vlakke van min of meer R15 per dollar en Sanlam se uitvoerende hoof het gewaarsku dat Suid-Afrika hom kan regmaak vir nog 2 COVID-golwe voor die einde van die jaar. SA Express is in die proces van liquidatie en die besigheidsredders van SAI het aangedui dat hulle graag wil handdoek ingooi. Buitenlandse beleggers het hierdie week hulle appetit vir Suid-Afrikaanse aandele en staatseffekte herontdek en hulle was netto kopers van bykans R1,2 miljard se aandele en byna R700 miljoen se effekte. Vir die jaar tot op hede die prentjie egter minder rooskleurig. Meer as R8,2 miljard het reeds uit die aandelebeurs gevloei terwyl die effekte beurs bykans R30 miljard se uitvloeie beleef het. Net soos meeste ander ontlykende markte se geldeenhede, het die rand in die onlangse verlede ook deurgeloop onder die herstel van die VSA dollar. Die afgelope week het die plaaslike geldeenheid stelselmatig agteruitgeboer van om en by R14,70 per dollar tot min of meer R15 per dollar. Genadiglik het Suid-Afrika tans 'n betalingsbalans oorskot, anders kon hierdie prentjie nog minder positief gelyk het. Ofskoon pryse op die Johannesburgse beurs reeds skerp gestyg het vanjaar, glo ons dat die mark nog steeds waarde bied en glo ons verder dat die vooruitsigte vir maatskappyverdienste groei belovend lyk. Die opbrengs op staatseffekte bly aantreklik, maar ons is nie blind vir die risiko's vir die staatse finansies nie. Ons bly weg van genoteerde eiendom en beskou kontant bloot as 'n likwiditeitshulpmiddel weens die lae rentekoers wat dit aanbied. Wat bateallokasie oor hoofs betref, bly buitelandse aandele ons voorkeur bateklas. Ons is stelselmatig besig om ons blootstelling aan Suid-Afrikaanse aandele te verhoog en bly neutraal oor buitelandse genoteerde eiendom. Ons vermy plaaslike eiendom en buitelandse effekte, maar vind steeds plaaslike effekte aantreklik. Baie dankie vir die tyd en geduld. Ek hoop dat die inhoud van hierdie aanbieding vir u van waarde was en vir u stof tot nadenke gebied het. Indien u verdere vrae het, moenie huiwer om u AdviceWorks finansiële adviseur te kontak nie, of vir my by my kontakbesonderhede soos hier vertoon. 'N lekker dag verder en 'n goeie naweek vir julle almal.